Hallo manne en manninne, ons is terug, ek en Corrie en Graaitjie en vandag maak ons 'n lekker Afrikaanse video. Soos julle kan sien, die water is nog steeds baie mooi vir kabeljou, dis al Mei maand, maar ons het die rooias hierso, ons wou galjoen vang, ons wag miskien nog uitkom, maar manne, die kabeljou byt. Ek is hier regtig vandag lus vir groot kabeljou en ek kom maar 'n paar kleintjies vang, ek wil sommer vir Corrie en vir Graaitjie los vir die groot vis. Maar ja, ons gaan gauw nog een spot skuif, ons het al klaar een paar visse gevang, so geniet die video. Justy, een lekker sunrise koppie. Wat is hy? Wat is hy, Corrie? Dankie. En dit is maar net die eerste eniekie, hy is undersized. Hy is vol zo. Ah, sê manne. Hy is undersized, maar kom ons gesit hom terug, maar gaan mens gaan eerst meet en sit hom dadelijk hier terug. Ah, sy! CVR is vast, het lyk soos een size kabeljou, Corrie. Yep, kom eens kijk. Yes, dank je. Mis ek my vis. Jo, jo. Ja, gaat saam met hom voor en toe as hy... Corrie, stel. Stop, stop! Die water achter jou! Dit is een mooi vis, Corrie, bring hom! Jy moet nie wacht hier! Oh, ek weet nie of hy oor my lyn is hier. Lekker Corrie, dat ek net gauw check of hy draai reg is, net vir enke is hy wil draai, as hy, ja, is een mooi vis Corrie joh, check hy ding hou, ja, Corrie stap achteruit, joh, oké, bring hom, Jo! Yes! Dis 'n mooi vis, ou! Jo, tel 'n bietjie op, Corrie! Sjo! Haasie, manne! Baie dankie, dringeling! Weet jy is, ek dink hierdie is definitief size, maar hy is seker so 79, 80, 84. Een mooi vis. Vroeg in die ochend, jou tweede dag op verlof. Haas sit! Die keer is aan. Die keer is een groot aan, nie. Die keer is een taai. Maar definitief een 61. Maar ek
61. Koue water. Huh? Koue water. Ijskoue water. Yes! Al sê, ek het net gepraat, want ek wat TV kyk hier tussen die manne, Corrie het nou mooi kabeljou gevang, en daar is my size visie. Rautsie, fishing buddy manne, is al wat jy nodig het vir kabeljou. Swimskip. Daar is hy. Daar kom die sonnetjie op. Daar is hy. Hoe lekker is dit? Ach, dat is man. Zo. Ja. Die guy vis! Joe! Mooi gelijkie! Sjes, dit is een mooie! Daar is sy manne! Kijk die mooie kabeljou van Graaikie! Hey! Dit is om lekker! Kijk vir daar! Ons het nou een ding besef! Fishing buddy is jou buddy! Yo. Af. Hier uit daar is een mooi vis. 6 gebruik. Buddy, want hy so goed werk. Corrie het sy vis ook gekry by Fishing Buddy. Ja, goeie kabeljoukie, so 60 cm. 64. Hoi. Wat is dit? Wat is? 62. Ach, wat? Hieraan het ons kopie spot, 64.
draaitjie vast met twee mooi visse. Nie regtig nie. Ou Tjol, ons het hele terug. Lekker man. Ons gaan nog 'n kabeljoukie. Ek sit 'n bietjie vandag, maar dis op my ore aan. Maar anyway, bly lekker. Soos ek om hier by die water te wees, saam met Corrie en Graaitjie. En daar is nog enetjie, son is besig om te sak. Ons is heel dag hier so. Die dag is te kort. Hey! Daar sy manne, Graaitjie het 'n mooi kabeljou. Lekker tjokka. Jo, sy mooi. Hoe het hy gevaard, Graaitjie? Lekker man, lekker. Daar sy. Mooi. Daar sy, mooi kabeljou. Ah, sy, Corrie! Ah, sy! Hoeveel steen is dit? Die ene is die derde kabeljou van die dag. En ek het blij, my vriende het kabeljou gevang. En nou is het die slag my beet. En ek het baie, baie blij. En op tjokke. En ek het een mooi suikerhoek gevang, soos het ek gesê het. En ja,
maar ek is wat 'n voorreg is dit en ja, ek wil net vir Dingelin ook baie dankie sê op 'n 15 voetstok en 10,000 te bereik en hy werk soos 'n bom my. En mense, as julle wil stop te hê, dan koop in die winkel en werk soos 'n bom. Dat is een mooi vis. Joh. Lekker man. Mooi vis. Ja. Dit is vas. Heel dag kabeljou. Daar sy manne, ons het gekom op die einde van die dag en ons is amper op pad huis toe. Dankie Kruikie, dankie Corrie. Corrie, hoe was dit 'n vislag vir die water? Dit was lekker gewees en lekker om 'n bietjie te voel wat is dit om 'n vis te vaart en ek is happy. Ja, ek het dit verslag hê. Ja, maar dit was lekker om by water te voel. Ja, Kruikie het ons weer ooraan gesit man. En soos ek sê, elkeen kry sy dag. Kruikie het weer sy dag gekry vandag. En Corrie, ons gee vir Corrie tweede plek met sy mooi vis. Ek het die dag afgesluit met 'n suckerfish. So ja, maar ons almal het ons visse gekry. Dis lekker. Dink dit ook lekker warm, dit was nie mekaar maar at least ja, geen wind nie, nie erg wind gewees of ook nie, so dat die mooi dag gewees. Vis het gebyt. En ja, ons sien julle weer sien.